Nou, toen het nou zo droog was in die afgelopen maanden in Zuid-Afrika, was daar sommige mensen wat gesê het, die Heere straf ons omdat ons gesondig het, en dus kom dit nie gereen het nie. Dit het ek nou onlangs in Bloemfontein gehoor. Toe ek in Bloemfontein bedien het, het de pastoor vir my gesê, dat hy van die boere op die plase tegekom het, wat gesê het, die droogte is een straf van God, omdat die volk van die Heere al weg beweeg. Nou kom ons praat een bykie daarover, want dit is een interessante stelling om te maken, en daar is mense wat het glo. Maar dit is in hoofzaak gebaseerd op die verbondsverhouding wat God in die Oud Testament met die volk van Israël gehad het. Die verbond van die Oud Testament en die verbond van die Nieuwe Testament verskil van mekaar. In die Oud Testament het God met Abraham en zijn nageslag een verbond, een covenant, gesluit in Genesis 17, en het aan hulle die land Kanaan gegee as hulle erfdeel. Dit kan je in Genesis 15 lees vanaf vers 18. Ek gee aan jou die hele land Kanaan, van die rivier van Egypte af tot by die groot rivier, die Eufraat. Wanneer een mens in die Nieuwe Testament een kind van God wordt, dan word je dit dier wedergeboorte. En je wordt niet een kind van God omdat jou pa of jou ma kinders van die Here was nie. Jy wordt een kind van God omdat jy self Jezus aanneem als jou zaligmaker. En die erfdeel of erfporsie wat God aan zijn kinders in die Nieuwe Testament gee, is niet een stuk grond nie. Maar is een erfdeel wat vir hulle in die hemel bewaar word. So sê 1 Petrus 1 vers 3 en 4. Geseend is die God en Vader van ons Heere Jezus Christus, wat na sy grote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het tot de levende hoop deur die opstanding van Jezus Christus uit die dode, zodat vers 4 onze onvergankelijke en onbesmette en onverwelkelijke erfenis kan verkry wat in die hemele bewaar is voor ons. Ons erf nie een stuk grond nie, so die Heere straf ons nie in termen van grond nie. Dit was in die Oud Testament so, dat God die reën van Israël af kon teruggehou het, omdat die volk ongehoorzaam was, of dat God die volk in ballingskap kon laat wegvoer, sê maar na Babylonie of Assyrië of zelfs Egypte vroeger. Ek wil so twee of drie voorbeelden noem van collectieve straf in die Oud Testament, waar God nie net die skuldige alleen gestraf het nie, maar waar God sy mense ook gestraf het oor daar die eense sonde. Die eerste voorbeeldje wat ek gee is in Josia hoofstuk 7, waar die Israëlieten nou oor die Jordaan gekom het en het Jericho aangeval en vernietig. En toe is daar een klein dorpie met die naam van Ai. En toe kom die verspieders en sê vir Josia, ach, so 2 of 3 duisend man is genoeg om Ai te verpletter. En die mannen van Ai het hulle op die vlug gedryf en een klompie van die Israëlieten doodgeslaan. En toe sê God vir Josia, dus omdat daar iemand is wat gesondig het in die kamp. Daar die man sy naam was Achan. Hij was uit die stam van Juda. En toe deur die lot aangewys wie die oortreder was. En toe Achan voor Josia staan, toe sê Josia vir hom, seun, sê vir ons, wat het jy gedoen? Toe sê hy, ach, ek het een mooi manteltjie gesien en ek het een goudstaafje gesien en ek het 200 sikkels silver gesien en toe het ek het maar gevat, alhoewel ek geweet het, ons moet die Jericho in die band doen, het ek dit begrawe, dit lê daar in my tent onder die grond. Die goed is gaan haal, is uitgeskit voor die oor van die volk, hulle het Achan en sy seuns, en sy dochters, en sy beeste, en sy esels, en al sy diere, en sy tent, en hierdie gesteelde goed, alles gevat, en hulle met klippe doodgegooi, en hulle met vuur verbrand. Nie net Achan word gestraf nie, sy seuns en dochters word ook doodgegooi. Dit noem ons collectieve straf. In die Oud Testament was dit
was dit een reël wat God kon gevolg het as hy wou. Omdat God een verbond met die volk gehad het, kon hy die volk straf. Sien jy dit? In die Nieuwe Testament het God nie een verbond met die volk nie. Anders moet God in Suid-Afrika een verbond hê met die wit mense, met die Afrikaners as jy wil, God moet een verbond hê met die Portugese, God moet een verbond hê met die Zulus in die land, hy moet een verbond hê met die Boesmans, hy moet met elke groep apart een verbond hê, daar bestaan nie so iets nie. In die Nieuwe Testament het God een verbond met hulle wat wedergebore is. Ons is die erfgename van die Nieuwe Testament. 1 Petrus 1 vers 3 sê, deur die wedergeboorte. En daarom straf God nie in Nieuwe Testamentiese tye mense wat in 'n land woon deur die reën van hulle af weg te neem nie. Trouwens, die Here Jesus sê in die bergpredikasie in Matteus 5 vers hierby vers 45, God laat reën op regverdiges en onregverdiges. Maar dis omdat ons hierdie Ou Testamentiese kollektiewe straf het en omdat die verbondsgedagte so sterk figureer in die harte van ons mense in Suid-Afrika, veral die Afrikaners, dat ons die idee het, God straf die land omdat ons gesondig het. Nee, vriende. Elkeen sal sy eie, die vrugte van sy eie oortreding sal hy pluk. Een tweede voorbeeld vind ons in 2 Samuel 12, by David, toe hy Uria die Hittiet laat doodmaak het en sy vrou Batseba geneem het. Onthou julle die geval waar David die paleise dak was en het afgekyk en die vrou gesien wat die bad geneem het en haar gebring en uiteindelik het hy haar man laat vermoor en toe kom die profeet Nathan by David en nadat die kind gebore was en hy vertel hom die story van die twee mans in die stad, die ryke en die arme en die ryke het baie vee en besittings gehad en die arme het net een ou lammetjie gehad en toe daar besoekers kom, toe laat slag die ryk man die arme man, toe sê arme man sy lammetjie en toe sê David, daar die man moet sterf. En wat hy gesteel het, moet hy viervoudig, wat hy geneem het, moet hy viervoudig teruggee. En Nathan sê vir hom, u is die man. En weet julle wat straf spreek God toe uit? Die kind sterf. En tweedens sê God sal die swaard verewig nie van David se huis wyk nie. En derdens sê God, wat jy in die geheim met Batseba gedoen het, sal met jou vroue openlik in die daglig gebeur. God vat die straf van David en hy sprei dit uit. Ons kan dit byna 'n bloedlyn vloek noem. Het jy al die woord gehoor, bloedlyn vloeke? Dis dinge wat in die Ou Testament moontlik was, waar God die sonde, die oortreding van een op ander laat oorgaan het. En dit kry jy in Exodus 20 vers 5, waar God sê, jy mag geen gesneede beeld voor my aangesig hê nie, jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is 'n jaloerse God, wat die sondes van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. Dit noem ons dan 'n bloedlyn vloek uit die Ou Testament, omdat God 'n verbond met die volk gehad het, kon hy kollektief straf en kon hy die kinders straf. En 'n derde voorbeeld wat ek wil noem, kom in 1 Konings 21 voor, waar Agab, die koning van Samaria, langs sy paleis een stuk grond gesien het, wat aan 'n kerel met die naam van Nabot behoort het. En toe gaan koning Agab na Nabot, en hy sê vir my, ek sal vir jou een beter stuk grond gee as hierdie, gee om net vir my dat ek een tuin daarvan kan maak hier by die paleis, of as jy dit nie wil ruil nie, koop ek dit by jou. Toe sê Nabot, nee ek doen dit nie, want dit is deel van my erfporsie. En toe gaan Agab in die paleis in, en Isebel sien toe hoe treurig haar man lyk, en hy vertel haar die story, hy sê, wat? Sy sê, wat? Kan jy nie eers as koning van Israel regeer nie, laat ek maar die saak vir jou hanteer. En toe het hulle 'n vasdag uitgeroep en hulle het Nabot op die voorpunt gesit en twee deugniete teen hom, wat dan sou gehoor het dat hy God en die koning gevloek het, en toe het hulle vir Nabot gestenig
En so het Agab Nabotse grond in die hande gekry. En toe gaan die profeet Elia na Agab toe. Hy sê, God sê, omdat jy dit gedoen het, roei ek jou en jou ganse nageslag uit. Sien julle dat dit in wese 'n bloedlynvloek was? Want nie net Agab en Isebel sterf later nie, maar hulle nageslag. Agab het berou gekry as jy die gedeelte lees. Toe sê God vir hom, omdat jy berou gehad het, sal ek dit nie in jou tyd doen nie, maar in jou seunse tyd. Ons noem het collectieve straf. In die Nieuwe Testament kom dit nie voor nie. Trouwens, reeds in Esegiël 18 verander God die beginsel van collectieve straf. As jy Esegiël 18 lees, sien jy in die tweede vers, dat die spreekwoord was, die groot mense het groen druiwe geëet en die tande van die kinders het stomp geword. Dus die groot mense het gesondig en die kinders lê daaronder. En dan sê God in vers 4, nee, maar die siel wat sondig, die moet sterwe. Jy gaan nie meer verantwoordelik wees vir die oortreding van jou ouers nie. As jou ouers ongered is, kom dit na jou toe nie deur as jy die Here dien nie. Staan in Esegiël 18 geskryf. Maar in die Nuwe Testament is dit heeltemal anders. Daar werk God nie kollektief nie. Wel, as jy nou na die 7 gemeentes van Klein-Asië kyk waarvan Openbaring 2 en 3 praat, dan is daar wel 'n aanduiding dat die gemeente ook gestraf kan word vir 'n sonde wat die gemeente gedoen het. Maar in die meeste gevalle is dit ongelowiges in die gemeente wat gestraf word vir wat hulle verkeerd gedoen het. Is hierdie goed nie besonder interessant nie? Ek vra vir julle 'n vraag, ek vra, is dit nie baie interessant om hieroor te praat nie? Onthou nou net, waar jy kollektiewe straf gekry het, het jy dit op grond van die beginsel van die verbond en ook die bloedlyn wat deurkom, wat dan mense dan nou gewoon in ons tyd bloedlynvloeke noem. In die Nuwe Testament is daar geen aanduiding van bloedlynvloeke nie. Die Nuwe Testament ken dit nie. Die Nuwe Testament sê in Johannes 1 vers 12, almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo, wat nie uit die bloed of uit die wil van die vlees, nie uit die bloed of uit die wil van die vlees, of uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore is. So in die Nuwe Testament werk God nie met 'n nasie of 'n volk en die nasate daarvan nie, maar God werk net met die individu wat sy knieën voor die Here Jesus buig. Die feit dat ek byvoorbeeld die Here dien en dat ek God ken, beteken nie dat my kinders noodwendig ook die Here sal dien nie. Elkeen van ons moet self persoonlik verantwoordelikheid neem voor God vir ons posisie en ons verhouding met die Here. Dis wanneer mense die oud-testamentiese waarhede en die nuwe-testamentiese met mekaar vermeng, dat jy partykeer heeltemal 'n verkeerde godsdienst en 'n verkeerde teologie kry. Want daar is baie mense wat nog steeds die verbondsgedagte van die oud-testament handhaaf. Ek onthou ek het in Lady Smith gekom, en tydens die boereoorlog van 1899-1902 was daar gevegte by Lady Smith, en toe die pastoor my op 'n randjie net buiten die dorp geneem, en daar was 'n paar boeregrafte en 'n paar Engelse grafte. En toe ek op die boeregraf die naam lees, toe staan daar bygeskryf, voor God en het vaderland. Dit wil sê, ek het geveg vir God en vir die vaderland. Dit is nou Transvaal, die Vrystaat. En net eentjie verder was daar 'n Engelse graf en daar staan, for God and for country. So die boere het vir God geveg en vir die vaderland, en die Engelse het ook geveg vir God en vir die vaderland. Aan wie se kant was God nou? Aan wie se kant was God tydens die boereoorlog? Was hy aan die kant van die Engelse? 'N mens sou so kon dink, want die Engelse het die oorlog gewen. Dis verkeerd.
God was niet aan die kant van een van die naties of die volken niet. God is aan die kant van zijn kinders. Ik zeg in het Nieuwe Testament is God aan die kant van die gelovigen. En voor hulle zal hij zien. En voor hulle zal hij beschermen. Als we een beetje nader bewegen naar die zeven gemeentes in Klein-Azië, dan vindt ons een interessante verklaring wat sommige mensen aan die zeven gemeentes geven, waar hulle dit als dispensationele gemeentes beskou. Nou, die dispensationele model plaatst die hele geschiedenis van die skepping van die mens af tot bij die einde in zeven tijdvakken of zeven dispensaties. En nou leef ons dan volgens die model in die zesde dispensatie en dan komt die vrederijk, dus die zevende. En die reden waarom jij zo'n model krijgt, is omdat die Bijbel op een plek sê maar in 2 Petrus die derde hoofdstuk, dat is 1000 jaar bij God soos een dag is en een dag soos 1000 jaar. En ons is nou omtrent al 6000 jaar van Adamse tijd af tot nu volgens berekeningen op die aarde, so daar moet 6 dispensaties wees, want 6000 jaar is voorbij en nou kom die 7000 jaar, sien daar het jy die 7000. En omdat jy 7 gemeentes kry in Openbaring 2 en 3, het hulle sommer die model op die gemeentes ook afgedruk en gesê, dat elke gemeente verteenwoordig 'n tydperk. So verteenwoordig die eerste gemeente Efese, volgens hierdie model, die eerste eeuw na Christus, oorlopende toe in die tweede eeuw. En die laaste gemeente Laodicea, waarvan je Openbaring 3 lees vanaf vers 14 tot 22, verteenwoordig die moderne tijd waarin ons nou leef. Dis wat hier die model sê. En ook omdat Laodicea een samenstelling van 2 Griekse woorden is, laos, volk of mense, en dike, wat die recht of gerechtigheid betekent, so Laodicea betekent dan mensenrechten. En dan wordt gezegd dat het juiste aanduiding is van die tijd van waar ons leef, van democratie, en dat mensenrechten op die voorpunt is. Nou, wat mij betreft is dit een kunstmatige indeling. Daar is geen aanduiding in die 2 hoofdstukken Openbaring 2 en 3. Dat hier die 7 gemeentes ook een toekomstige verwijzing heeft naar zekere indelings nie. Dit bestaan nie daar nie. Trouwens, daar die 7 gemeentes was werkelijke gemeentes wat in die tijd van die apostel Johannes bestaan het. As ons kan aanvaar dat die Openbaring boek geschreven is, so na die einde van die eerste eeuw, dan was het 7 gemeentes, Efese, Smyrna, Pergamus, Thyatira, Sardes, Philadelphia en Laodicea, wat aan die einde van die eerste eeuw bestaan het, in Klein-Azië, in die moderne Turkije. Werkelijke gemeentes. En daar is daar een tweede indicator in die teksten van al in die brieven van al 7 gemeentes, wat iets baie interessant sê. Elke keer staan daar in die 7 brieven, wie een oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Het staan bijvoorbeeld geskryf in Openbaring 2 vers 7, ja, die laatste versie van die eerste brief, waar hy sê, wie een oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê, aan hom wat oorwin, skryf aan die gemeente van Efese, die eerste gemeente, aan hom wat oorwin sal ek gee om te eet van die boom van die lewe wat binnen in die paradijs van God is. Gaan jy naar die tweede brief toe, die brief aan Smyrna, dan sê hy in vers, waar is dit, vers 11, wie je oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeentes sê. Gaan jy naar die derde brief, die brief aan Pergamus, dan sê hy in die laatste versie, vers 17, wie je oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeentes sê. Gaan jy naar die vierde brief, die brief aan Thyatira, dan sê in die laatste vers van die brief, sê wie je oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Precies diezelfde in hoofdstuk 3, met Sardes, met Philadelphia en Laodicea.
Wie een oor het, laat om hoor wat die Gees, die Heilige Gees, aan die gemeentes sê. Wat dus voor één gemeente geldt, geldt voor allemaal. Niet net hierdie gemeente en daar die gemeente moet die inhoud van die gemeente van Efesus' brief, is nie net vir Efesus' bedoel nie. Dis bedoel vir die ander ses ook. En dis ook vir hierdie gemeente bedoel waarin ons vandag hier by mekaar is. En dis ook vir elke gemeente in Suid-Afrika en oor die wereld bedoel, want daar is sekere beginsels, riglyne, illustraties, dinge wat gebeur, wat in die briewe aangesny word, wat vir alle gemeentes van toepassing is. Die sewe gemeentes van Asië, is sewe briewe wat die Here Jesus, deur Johannes op die eiland van Patmos, aan sewe werklike gemeentes geskryf het, wat bestaan het teen die tweede helfte van die eerste eeuw, en wat sekere inhoudelike feite bevat, wat vir die hele kerk van Christus op aarde van waarde is. As een mens dit besef, dan sit jy skielik die briewe op een hoër vlak, die sewe briewe. Dan denk jy nie, maar Efese was vir daai tyd, en Smyrna was vir daai tyd, en Pergamus was, nee. Al daai briewe is op ons allemaal van toepassing. Dit is belangrijk dat ons dit moet weet, dat ons nie in die dispensationele model vasval, en denk maar, ek hoef nie die brief aan Efese te lees nie, of ek hoef nie die brief aan Smyrna, of aan Pergamus, of aan Thyatira, of aan Sardis, of aan Philadelphia, of aan Laodicea te lees nie. Al daar die briewe se inhoud geld vir ons allemaal. En interessant genoeg, in 5 van daar die briewe, spreek die Here Jesus 5 van daar die gemeentes aan, oor verkeerde goed wat hulle gedoen het. Hy noem hulle oortredings en dan noem hy hulle strawe wat hy oor elkeen uitspreek. En wanneer ons nou vir die vierde DVD by mekaar kom, gaan ons specifiek kyk, die laaste keer, die laaste een van die DVD's, gaan ons kyk na die verskillende oortredinge en hoe dit al erger geword het en die verskillende strawe. Eers een redelike makkelike straf en al ernstiger en ernstiger. En dis waaruit ons gaan leer hoe ons ook met ons kinders kan deel wanneer hulle oortree. En jy sal dit baie interessant vind dat die geregtelike owerheid van 'n land precies daardie strawe wat in Openbaring 2 en 3 opgenoem word in ons eie howe toepas. Die Bybel is altyd voor. Ek sê die Bybel is altyd voor. God is altyd eerste. En dan kom ons in die wêreld agterna en ons kopieer 'n klomp van die goed wat God gedoen het. Maar kom ons gesels nog so 'n bietjie verder oor hierdie baie, baie interessante tema waaroor ons nou praat. En dit bring ons nou by die gesagsbron wat eindelijk die briewe aan die gemeentes rig. En nou moet jy jou Bybel eindelijk oopmaak by Openbaring die eerste hoofstuk. So as jy 'n Bybel saam met jou het, slaan het gerus oop by Openbaring hoofstuk 1. Dan kyk ons aan wie word of van wie word die briewe geskryf en dan weet ons reeds aan wie word het geskryf. Kyk na die heel eerste versie wat sê die Openbaring van Jesus Christus wat God hom gegee het om aan sy diensknegte te toon, wat gou moet gebeur, en wat hy deur die sending van sy engel aan sy diensknegt Johannes te kenne gegee het. Die openbaring van Jesus Christus, wat God hom gegee het. So van wie kom hierdie openbaring boek af? Het kom eerstens van God die Vader af. Tweedens gaan die openbaring boek deur na die Here Jesus toe. Derdens het Jesus dit deur 'n engel aan Johannes op die eiland Patmos gegee. Daar sit 'n groot stuk gesag agter die openbaring boek. Dis die enigste boek in die Bybel waar die Vader en die Seun en 'n engel en die skrywer almal saamgewerk het in een boek. Is dit nie interessant nie? So daar sit
gezag. Maar als je nou verder leest, dan kom je nou bijvoorbeeld in vers, waar is het? Vers 9. Kijk Openbaring 1 vers 9. Praat Johannes nou, hy sê, ek Johannes, julle broeder, en deelgenoot aan die verdrukking en in die koninkryk en leidsaamheid van die Here Jesus Christus, was op die eiland wat Patmos genoem word, terwille van die woord van God en om die getuienis van Jesus Christus. So hy vertel vir ons waar hy was. Hy was natuurlijk daar omdat hulle om die Romeine om weggestuur het, uitgeban het uit die gemeente en uiteindelik in ballingskap gesit en vanaf Patmos daar in die Egeïse See skryf hy hierdie 7 briewe wat Jesus aan hom dikteer deur 'n engel, skryf hy aan die 7 gemeentes. Dis geweldig interessant om dit so te verstaan. Hy sê ek was in die gees op die dag van die Here. So dit wat hy geskryf het, het hy nie sommer net begin skryf nie. Die Heilige Gees het oor Johannes vaardig geword. Hy sê dit in vers 10. Ek was in die gees op die dag van die Here. En ek het agter my 'n groot stem gehoor soos van 'n basuin wat sê, vers 11, ek is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste. Kyk, hier word die gesag van Jesus Christus geïdentifiseer. Niemand anders in die hemel of op die aarde, of onder die aarde, is die Alfa en die Omega nie. Net Jesus. Sê asblief amen. Ja, Jesus sê, ek is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste. En skryf wat jy sien, dis nou die gesigte in 'n boek, en stuur dit na die 7 gemeentes wat in Asië is. En nou noem hy hulle op, en hulle, as jy na die geografiese lyne kyk, sê jy, hulle sit in so 'n half maan, Ephesus, Smyrna, Pergamus, Thyatira, Sardes, Philadelphia en Laodicea. Vers 12, toe draai ek my om, om te sien wat er stem met my gesprek het. En toe ek my omgedraai het, sien ek 7 goue kandelaars. En tussen die 7 kandelaars, een soos die seun van die mens met 'n kleed aan wat tot op die voete hang. Wie was dit? Wie was dit? Wie is die seun van die mens met 'n kleed aan wat tot op die voete hang, en gegord om die bors met 'n goue gordel? Dis die Here Jesus. En dan sê in die, ek dink in die 14de vers, sy hoof en hare was wit, soos wit wol, soos sneeu. Vers 15, en sy oë soos 'n vuurvlam, en sy voete soos blinkkoper wat gloei, soos in 'n oond, en sy stem, soos die stem van baie waters. En in sy regterhand het hy 7 sterre gehou. Jy sal nou hoor dat die 7 sterre die voorgangers van die 7 gemeentes is. Elkeen van die gemeentes het 'n predikant, 'n voorganger, maar hulle word hier 7 sterre genoem. En as jy nou na die briewe self kyk, sien jy hulle word engele genoem. Nou die woord engel, angelos in Grieks, beteken wesentlik 'n boodskapper. Maar dit is die voorgangers van die gemeentes, en hier word hulle nou sterre genoem wat die Here Jesus in sy hand dra. Ek dink elke predikant wat onder soveel druk en las van die wêreld en van die gemeente staan, behoort baie gelukkig te voel om te dink die Here Jesus dra hom in sy hand. Dis 'n besonderse posisie. Baie dankie dat jy nou hierdie uitsending gekyk het. Ons waardeer dit opreg baie. Onder op die TV-skerm is daar 'n nommer, as jy graag hierdie DVD, hierdie preek wil bestel, kan jy hierdie nommer net deurskakel na ons kantoornommer toe, wat ook op die skerm is. En dan wil ons ook baie graag van u hoor, as u vir ons 'n boodskap wil stuur, 'n getuienis dalk, of 'n gebedsversoek, kan jy dit ook stuur na ons e-posadres toe, en dan sal ons spoedig as moontlik vir u bid en ook terugkom na u toe. Mag hierdie woord u inspireer om by die kruis te leef, elke dag, in elke plek en in elke verhouding.